Wanneer die nacht donker is en hier is soos dafel. Wanneer die kleur kort in die dag en klank net klank is. Weet verseker, jy is nie alleen nie. Daar is miljoene wat net so voel. En baie meer wat al so gevoel het. Weet, daar is mense wat verstaan. Praat met iemand. Moenie alleen in stilte lei nie. En as daar niemand is om mee te praat nie, onthou, niemand verstaan beter as God nie. Hy sal nooit geknakte riet verwerp nie. Praat met hom. Hy wag vir jou.